Toe sê die Here vir Moses, kyk, ek sal vir julle brood uit die hemel laat reën. Dan kan die volk uitgaan en die dag maak van elke dag insommel. Die dagmaat, ekskuus, van elke dag insommel, sodat ek hulle kan beproef of hulle in my wet sal wandel of nie. So saam met elke bonatuurlike ding is daar 'n beproewing of jy gehoorsaam gaan wees aan die Here of nie. Kerk, daar's 'n beproewingsding wanneer die Here met jou praat. Daar's hy wil kyk, maar gaan jy gehoorsaam wees aan my? Want ek kan, maar sal jy gehoorsaam wees in die season wat ek praat of nie? Jesus van julle wat die Here kliphard mee praat volgende. 5. En op die 6de dag sal hulle berei wat hulle inbring, sal het dubbel soveel wees, as wat hulle dageliks insamel. So ek wil jy moet sien, op die, elke dag moet hulle hoeveel insamel, net genoeg, nee, nie meer nie, dan moet nie oorblij nie. Op die 6de dag moet hulle hoeveel insamel, 2 rasse voorraad. Nee, wow, kyk, jy moet een bykie dinkie oor, dink gerol oor. Nou, hoekom, dis die selfde manna, amen, dis die selfde manna, hoekom sal van die manna 'n dag hou, dan sit vrot en van die manna 2 dae hou? Nee, dink al oor. Op die 6de dag het dit 2 dae gehou. Maar enige ander dag van die week hou dit net 1 dag. Want die Here sê so. Dis nie 'n antwoord op dit nie. Hy sê, as jy luister, dan gebeur dit. As jy nie luister nie, word het vrot. Hier is van ons, Here, hulle gaan kwaad wees vir my. Sort hulle uit na die tyd. Hier is van ons, wat die Here iets oor jou lewe gesê het, maar omdat jy nie in season gehoorsam was nie, het vrot geword. En nou sit jy met 'n vrot ding in jou hart, want is jou eie skuld. Maar die Here gebruik my nie, die Here wil my nie oprig nie, ek het dan hierdie great profetiese woord oor my lewe, jy was nie gehoorsaam nie, Choppie. Amen.